Ik wil graag vanochtend met u praten over geloofsgenezing. Want wat moet een mens doen en wat moet je wees en wat moet je aangryp om genezing in je leven en in je lichaam te ervaren? Want na die val van die mens is daar baie genezing, een behoefte aan genezing op die aarde. Als ons die korante lees en ons sien wat doen de regerings en leiers, dan sê die woord van die Here in 1 Timoteus 2 vers 2, dat ons moet bid, zodat daar een kalmte kan wees, zodat sy woord, die Here Jesus' woord, tot bij elke donker kant kan gaan. Maar ons wil die verkeerde ding doen, dier net kwaad te word. Als ons sondig, moet ons daar die lichaam van die sonde volgens Romeine 6 vers 6 dood maak. As daar een probleem is met verhoudings, dan moet daar vergifnis wees. Kolossense 3 vers 13 sê, ons moet verdraagsaam wees teenoor mekaar. Want as ek net hier so om ons kyk, is ons uiteenlopende mense, en ons moet seker goed verdra van mekaar. Maar ons moet mekaar ook vergewe, soos wat Christus ons vergewe het. Dus ons mekaar vergewe. Dan is daar genesing in ons verhoudings. En als ons een wenner wil wees, voor al die tieners, hoe is jy een wenner? Moet jy hard leer? Dan sê Psalm 33 vers 18, God vreesend, nie krag nie, God vreesend, maak dat jy een wenner gaan wees. Maar vanoggend wil ek die klem laat val op ons lichame, want jy sien, ons het een gees en ons het een lichaam en ons het een siel, en al van die drie wat perfect is, is ons gees, daar waar die Heilige Gees woon. Hy is perfect, hy is wedergebore. Maar ons lichaam wat onderhewig is aan die aarde en die winter en die skommelinge, word siek. En ons het genesing nodig. Want voor die val het ons behoort, en ons het vermoens gehad. Maar as ons siek is, ontneem het ons aan ons vermoens. As ons siek is, kan ons seker dinge nie doen nie. Ons kan nie volkome mens wees nie. Maar hoe gebeur dit? Hoe kan dit gebeur vanoggend? Daar in jou pyne. Want dit is vir my maklik om te praat. Maar as jy regtig siek is, as daar regtig 'n pyn is, as jy dag na dag daardie pille oopmaak, waarop jou naam staan, en jy weet met soveel milligram inneem, hoe kan die genesing kom? En genesing in die lichaam staan op twee bene. Die eerste ene is daar in 1 Korintiërs 12 vers 9, waar daar genadegawes is van gezondmaking. Sommige mense kry net die genadegawe van God. En hulle kan jou hande oplê, hulle kan vir jou bid en jy word gesond. En die rede hoekom daar die genadegawes daar is, is sodat sy kerk, sy woord, daar gevestig kan word. Maar allemaal het dit nie gekry nie. Maar daar is iets wat allemaal gekry het, wat ons kan gebruik. En dis waar we wel wil praat vanoggend. Geloof in die naam van Jesus Christus. Geloof in die naam van Jesus Christus. Ek lees in die weke een kinderstorie. En die story is dalk nie waar nie, maar ek dink die boodskap is waar. Van een kat met haar kleintjies wat stap. En terwyl hulle so stap, spring daar skielik 'n groot hond voor hulle in die pad. En hierdie kat blaf. En die hond hardloop weg. En die ma kyk agteruit en sy sê vir sy kinders, vir haar kinders, julle moet leer. Dit is belangrik om 'n tweede taal te ken. En ons moet die taal ken van in die naam van Jesus met geloof. Natuurlik die gedeelte wat regtig ons gaan genees is die dood. Na die lewe is ons perfect.
die wat in Christus sterf. Ek hoor die story van die pastoor, wat vra vir die gemeente, allemaal in die gemeente, wat vijand het, steek jy hande op. Allemaal steek jy hande op. Behalwe een oom, daar achter in die hoek, oom van 98, hy steek jy sy hand op. Pastoor sê, dat sak jy hande. Oom staan op, wat is jou geheim? Hy sê, pastoor, al my vijanden is dood. Die dood is een oplossing. Na die lewe, gaan jou knieën, gaan dit wat moet functioneer, gaan behoorlik functioneer. Maar tot dan, het ons genesing nodig. Johannes en Petrus stap, in Handelinge 3, ek wil net hier so optel, in Handelinge 3 vers 16, en daar is een man, wat krepel is. Daar is een man wat vir jare siek is. En Johannes en Petrus sê vir hom, kyk vir my, kyk vir ons. En hulle sê, silver en goud het ons nie, maar in die naam van Jesus Christus staan op. En daardie man is genees. En daardie man spring in jubel. Daar breek iets deur. Daardie taal is gespreek in die naam van Jesus Christus. Maar hy vat dit. Hy vat dit met sy oë. Want Petrus en Johannes sê, kyk vir my. Kyk. En hy vat dit. Ons moet beide vat. In die naam van Jesus Christus. Is daar genesing. Is daar een wonderwerk. Is daar groei. Geloof. Hoor wat is geloof? As een mens blaai na Romeine 10 vers 17. Ek denk dit is die beste definisie van geloof. Geloof is om te hoor van die lippe van Christus. En dit sal werklik in jou lewe word. Jy moet hoor, nie van die pastoor nie, maar van Christus self. Die Amplified maak het baie duidelik, dat geloof is om van Christus self te hoor. Ek wil net vertel hoe ek in die gemeente gearriveer, deur geloof. Een hele aantal jare gelede, sit ek in 'n kerk, en George Mashlobo preek. En sy preek gaan daar oor, dat jy moet mense in jy lewens kry, wat soos broe is, wat jy na 'n plek toe kan vat. Terwyl hy preek, ervaar ek die Here sê, daar sal iemand in jou lewe kom, wat soos 'n brug sal wees, wat jy in die kerk in gaan bring. En het 4 jaar geneem, ontmoet ek vir Leon, van die preek af, vir 4 jaar, maar ek het geweet, die Here het my gesê, dat daar gaan 'n brug wees, tot in die kerk, en het was Leon. Paulus het ook so'n man ontmoet, Barnabas, wat hom in die kerk ingevat het. Dit is geloof, jy hoor dit en jy weet, hierdie is vir my. Hierdie is vir my. En dit gaan met my gebeur. So 10 jaar gelede, toe het ek planne gehad om te immigreer. Maar toe die Here gesê, nee, jy moet na jou eie mense toe gaan. En ek het van Pretoria af Kaap toe gekom. Maar ek het hier aangekom, toe die Here sê, jy moet Kaap toe gaan, en hy gaan die pad vir my oopmaak. Toe het ek 'n vrees in my hart gehad, want ek gaan 'n werk doen, waar ek bekommerd was. Ek was bekommerd, ek gaan seer kry. Ek was bekommerd oor myself, omdat het 'n gevaarlike werk is wat ek sou doen. En ek sit in Kimberley, en ek sit daar en lees,
uit Daniël. Waar Daniël zijn vrienden in die vuur gegooid worden. Terwijl ik dit lees, ervaar ik dat die Heere sê, soos wat Daniël zijn vrienden niet gesterf het nie, en hulle gesien het, hoe die mens wat hulle leed aandoen, sterf, die selle sal met jou gebeur. En ik arriveer in die Kaap, en ik begin een werk, en een man probeer my leed aan te doen, en ik zie met mijn eigen oë, soos wat die Heere gesê het, hoe hy sterf. Dis geloof. Je moet hoor van die Heere, en het zal gebeur. Kan iemand meer geloof als een ander persoon? Kan hier misschien iemand sit wat meer geloof als iemand wat hier so sit? En ik wil zeggen ja. Hoe jy meer geloof als daardie persoon is, jy moet meer woorden van die Heere af ervaar. Jy moet meer boodschappen van hom af kry. As jy oor jou gezondheid een woord het, is jy beter af als jy 5 woorden het. Dis geloof. Dis nou meer geloof als die ander persoon. Jy kan het doen, maar jy moet jou tyd spandeer in die Heere, in sy woord. Geloof is om van die Heere te hoor, en het zal gebeur. In die naam van Jesus. Jesus sê vir ons, in Johannes 14, vers 12, dat ons gaan groter werke doen, as hy. Want ons gaan sy naam gebruik. Die volgende hoofstuk, in Johannes 15, vers 16, sê hy, wat jy ook al in my naam, vraag sal die Vader gee. Daar is een kracht in daar die naam. Want die naam is nie net die woorde van sy lippe af nie. Dis sy totalitale Godheid in jou lewe. Ek kom baie keer in situaties waar daar wanorde is. En dan staan ek net 'n eentjie weg en ek spreek in die naam van Jesus Christus. Want in daar die naam sal elke knie gebuig. Filippense 2 vers 10. Elke knie, ook die knie van jou siekte. Ook dit wat wanorde in jou lewe bring. In daar die naam sal dit gebeur. Want die woord sê so. Jesus sê in Johannes 16, tot nou toe het jy nog niks in my naam gevra nie. Bid en jy sal ontvang, sodat jou blydskap volkome kan wees. Die Heere wil ons gezond maak. Die Heere wil hê ons blydskap moet volkome wees. Natuurlik kan ons nou vra, is daar nou tye wat die Heere ons nie gaan genees nie? Ek wil sê ja. As die Heere jou nie genees nie, en hy sy kind, sal hy vir jou precies sê, hoekom? Jy sal weet hoekom jy nie genees word nie. Soos wat hy vir Paulus gesê het, sodat jy kan weet van my genade, sodat jy die wêreld kan verkondig, my onverdiende liefde. En Paulus het nou 3 keer opgehou bid. Maar ons opdrag is om voortdurend te bid. As jy dalk merk op jou liggaam het van die son en daar kan kanker kom, is een gebed dalk nie genoeg nie. Jy moet dalk oor 'n tydperk bid. As jy 'n probleem in jou blaas het, in jou knie, sooi brand, het hoofpyn en die dokter sê, dis dalk kanker. As jy jou tyd en jou liggaam in welis wil spandeer, sal jy nie genees nie. Jakobus 4 vers 3, ons vra, Jakobus 4 vers 3, ons vra en ons kry nie, want jou plan is, om dit wat jy van die Heere af te kry, om in jou welis te spandeer. Ons moet weet, dat dit wat ons kry, ons is sy eiendom.
Ons het waarde omdat ons om hom behoort. En ons kan sekere dinge doen. Maar daai doen moet in Christus wees. En in Johannes 3 vers 22 bid en julle sal ontvang want julle doen wat vir my welgevallig is. As jy doen en is nie vir God welgevallig nie, dan sal jy nie ontvang nie. Nou die aand, voor week gelede, roep mense my uit en ek gaan na gebouw toe. Staan ek 'n hoë gebouw. Die man is op die lysie en hy gaan spring. Mense praat met hom, ek staan ook daar. En die man besluit om nie te spring, hy stap terug en ek praat met hom en ek praat met sy meisie en almal, alles gaan goed. En ek sê vir hulle wie ek is. Sê vir hulle, ek is die Here se kind. En skielik breek daar 'n ding deur. Skielik is hierdie mense my vyand. Want hulle wil niks met die Here Jesus te doen hê nie. Skielik gaan hulle weg van my af. Alhoewel ek daar is om hulle te help, is ek skielik nie meer welkom nie. Die naam van Jesus. En ek het dit nie so uitgedruk nie. Ek het dit net laat blyk. En skielik is ek nie meer by hulle welkom nie. En ek gaan weg van hulle af. In die naam van Jesus, breek daar 'n dimensie deur, wat of jou haar laat reis, of jou hart laat sag word. En as jou haar nie reis nie, en jou hart word sag, en jy weet, hy kan, dan is daar genesing vir jou. Geloof in die naam van Jesus. God se wil is altyd genesing. Daar is nie 'n oomblik wat God se wil nie genesing is nie. Ons moet dit wat ons ontvang reg hanteer. Kom ons bid. Want hier is nie 'n ingewikkelde saak nie. Dit is net geloof in die naam van Jesus Christus. Hy wat alle mag het. Kom ons bid vir die siektes wat ontstaan omdat jou finansies jou siek maak. Kom ons bid vir 'n sooibrand wat nie wil weggaan nie. Kom ons bid vir daardie goed in jou liggaam wat jy nie eens kan noem nie. Ek sê nie ons moet die pille weggooi nie. Ek dink die wetenskap bevestig net dat God almagtig is. Kom ons bid so dat die pyn in ons bene, dat hy vermoë om behoorlik te hoor, hy dowigheid in die oë, hy pyn in die oë, dat het sal weggaan. Jy hoef nie te staan of te spring, maar weet, dat die woord sê herhaaldelik, geloof in die naam van Jesus Christus, dat die dimensie deurbreek. Dis 'n ander taal. Dis 'n woord wat gespreek word en die knie sal buig. Die siekte sal wyk. As jy 'n wonderwerk nodig het, sodat jy gesond kan word, kom ons bid nou. Maar kom ons bid met geloof in die naam van Jesus Christus. Kom ons hou aanbid. Want dalk, soms glo ons meer in ons omstandighede, as in die naam van Jesus Christus. Soms is daai genesing nie dadelik daar nie, want die Here wil hê, jy moet by sy belofte uitkom, vir jou. Ons hemelse Vader, ons kom na u toe in hierdie dag, in die naam van Jesus.
want ons het u baie nodig. Ons wil in hierdie dag erken, ons is nie volkome mens nie, Here. Here, daar is ons pyne. Daar is ons woorde wat ons spreek, Here Jesus, omdat ons sieklik is. Hemelse Vader, ons bid in die naam van Jesus Christus, teen hoofpyne. Here Jesus, ons bid in die naam van Jesus Christus, dat wanneer ons sluk, ons behoorlik sal sluk, dat die sweibrand en die vertering behoorlik sal plaasvind. Here Jesus, ons bid nou vir die genesing van daai oë, God Almagtig. Hemelse Vader, ons bid vir daardie pyne in die nek en in die rug. Hemelse Vader, in die naam van Jesus, u ken hierdie liggaam. Ons bid ook vir daardie omstandighede wat dit veroorsaak. En ons sê vir daardie van die omstandighede dat elke knie sal buig. Ook daardie omstandighede se knie. In die naam van Jesus. Jesus Christus van Nazareth. Hemelse Vader, dat daardie genesing nou in ons liggame invloei. Heer Jesus, dat wanneer ons buig en loop en kyk en hoor en vat en praat, bid ons nou, Here, in die naam van Jesus, dat u daar genesing sal gee. Dat u ons so sal aanraak, dat ons net sal weet dat ons behoort aan God. Ons het waarde en ons vermoëns neem nou toe. Nie 'n vermoë om in welis te wees nie, Here, maar 'n vermoë om u genade, u onverdiende liefde, deur ons lewens en ander lewens laat invloei. In die naam van Jesus, gee ons die krag en die insig om in gebed te bly tot die genesing deurkom. Om die geloof te vermeerder, om 'n woord te kry, om 'n belofte te kry, wat van u afkom. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen.